HDL Bloemfontein. Saam met Kaapstad, houd by my bro. Vredendaal, jy hoor, so ons het doen hier so. Kijk hier, check die shit uit. Ek is hard to the core, wanneer rappers is aakzag. Ek flow net soos bloed, wanneer jy is kaapslag. My punchlines is dope, jy moet jou net zat lag. Ek skryf en record, tot in die laatnacht. Ashtrix is a beast, en dis a thing of beauty. Real hip hop, my bro, wat jy nie wil mutie. Eerlijk gesproken mumble rap is die cutie. Die is net a feit, en jy kan het die refutie. So luister maar gerust na die voice of reason. I'm as cold as ice, but hardly freezing. Die rapper kies as scores wat ek net moet season. I spit fire like a gun, trigger, I'm squeezing. Volle magazine, gaan het fight vir die kultuur. Hip hop my religion, en die is die wit hier. Ek vat jou op a journey, en ons nodig nie a bus hier. My tijd om te shine, soos die son op a wit en wit. Lewe is die lesie, 2020 is die spectrum van my visie. Positieve energie is die rede vir my missie. Wat is dit? Skenk sig aan die blind en gehoor aan die toves maak sin. Bring die waarheid daar na vore, is te lang nou al verlore. Weggebere in die spore, deur pastore van die Roomse katholieke. Kouwe bloedige reptiele wat net siele wil klein. Bevoorig met antieke wysheid uit die sterre rein. Woorde bring aan lig na Israelite van die Elohim. Versteek my kennis met die symboliek van piramides. Skryf my wis in hieroglyve. Positieve is die relatieve resultaat. Meeste twyfel in 'n samenswering teorie. My gedagte is in staat die realiteit wat ek sien. So al wat ek wil sien is vreugde, liefde en die bonus is chien. Ons is gefors om te spien. So met ander woorde al wat jy sien is slawe in ketang, soos kape in krale. Gevang met 'n riem en die wat ontsnap het en wakker geword het sal die waarheid nou sien. Jy kan maar kyk na die kyke. Boffin, I don't wanna be the best, I wanna give the best. Vir al aan diegene wat aan my lirieke addicted is. Is interesting into destiny met elke tientje drip. Teacher verse, peace on earth, eat soos a feature firm. Van Ephesians 3, de 20, het waar die plant in die anti. It's the season of look in the season and see some with the image of him. It's not seasonal, we see them all, the kids and the old. Squeeze him through the Jesus door, now that we got the key in the hole. Fever and bow, van die leadership waar aan fingertips van key man a hole. Tot die Theos of Vios respond in deep land expose. The who's who in the zoo and the who is fee. Who the truth is deep, those truths built to help another truth to be. Die koos is glue, gegoe en die moeten nie. Nie met moeten nie, roek hoe te woede nie. Moeten die glue nie, die goed kom van God nie, je guru nie. It's true, uhuru hi of ek het in Zulu leek. Ik voel hoe bedoel ik, elke doel in die fonetica. Soos Urdu diep, is vibratie, frequentie. Dispatie, nispensie, wat ons nie tatsie. Geen grensie, die nasie, een mens. Ek like die dag a brain, dit hou my cool soos a magazijn. Nooit a fuck brain, ek ding flink. Die Molish Polish beats, laat die ding blink. Ek dank die broers vir die session. Die Molish kom weer scherp, wees soos my mes in a nekken. My business draai hiphop soos fashion. Kunstig die way ek draw soos a western. Ek smij die woorde uit my bek in a beat. Respect in die street, escape to Cairo. Ek ga met Hemelbesem, dat's geen geneesing vir die damies wat die Molish veroorzaak. Jy moes weet, is a verloorzaak. Jy kan die rook van die world raak. Ek slaand business wat kinders groot maak. Met ander woorde groot kak. Met ander woorde groot blak. Met ander woorde oorvat.